Môre sê ek is besig om my pad deur te werk in Matteus 5 deur Jesus se saligsprekinge. In Engels ook the Beatitudes, jy het dalk al voorheen daai woord gehoor. Dis basies 11 seëninge wat Jesus uitspreek. En vanoggend is ons by die derde een en dit sê salig is die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerwe. Die woord salig kan ook vertaal word met geseënd. En sagmoediges kan ook wees, daar's 'n ander woord wat nie baie in Afrikaans gebruik word nie, ootmoediges. Dit beteken basies om nederig te wees, om gehoorsaam te wees en om jouself klein te maak. En dit het natuurlik te doen met jou verhouding met die Here. Ook in die algemeen in die lewe, dit is basies die teenoorgestelde van arrogant wees of hoogmoedig wees. Dit beteken nie om minderwaardig te wees nie. Dit beteken net dat jy jouself as dienaar uitleef in jou verhouding teenoor God en dat jy nie beterig is of jouself hoër ag as ander nie, maar dat jy jouself dis nederigheid teenoor ander mense en teenoor God. Die interessante ding daarvan, Jesus het hierdie gekwoteer uit 'n Psalm van Dawid. Dit was Psalm 37 wat baie baie interessant is. Daar's 40 verse. Ek gaan nie al 40 lees nie, maar ek gaan die eerste 11 lees, want dit gee baie goeie konteks van wat die saligspreking beteken en dan sal ek vinnig daaroor praat na die tyd ook. So dis Psalm 37. Wees nie toornig op die kwaaddoeners nie, beny hulle nie wat onreg doen nie, want soos gras sal hulle gou verwelk en soos groen grasspruitjies sal hulle verdroog. Vertrou op die Here en doen wat goed is. Bewoon die aarde en beoefen getrouheid. Verlustig jou in die Here, dan sal hy jou gee die begeertes van jou hart. Laat jou weg aan die Here oor en vertrou op hom en hy sal dit uitvoer. En hy sal jou geregtigheid laat voortkom soos die lig en jou reg soos die middag. Swyg voor die Here en verwag hom. Wees nie toornig op hom wat voorspoedig in sy weg is nie, op die man wat listige planne uitvoer nie. Laat staan die toorn en verlaat die grimmigheid. Wees nie toornig nie, dis net om kwaad te stig. Want die kwaaddoeners sal uitgeroei word, maar die wat die Here verwag, hulle sal die aarde besit. En nog 'n klein rukkie en die goddeloses sal daar nie wees nie. Ja, jy sal ag gee op sy plek, maar hy sal daar nie wees nie. Die ootmoediges daarenteen sal die aarde besit en hulle verlustig oor groot vrede. Dit mag dalk vir mens sommige dae voel asof jy nie die aarde besit of beerwe nie, want Jesus het vir ons gesê in hierdie lewe sal daar baie moeilikheid wees, daar sal baie struwelinge wees. In die Engels sê hy, In this world you will have many troubles." En so daai Psalm 37 en spesifiek wat Jesus gesê het, ja, dit beteken geestelik vir ons baie. Soos wat die hele Bybel vir ons geestelik baie beteken. Maar ek weet en jy weet dat in hierdie lewe, in hierdie tyd waar ons is, voel 'n mens nie altyd soos 'n oorwinnaar nie. Jy voel nie altyd asof jy oorwin het nie. Maar tog sê Jesus, geseënd is die ootmoediges, die nederiges, die sagmoediges, want hulle sal die aarde beerwe en ek glo dit letterlik. Ek glo dat daar 'n tyd sal kom in die toekoms, nadat Jesus teruggekom het met sy tweede koms, dat die werklike gelowiges, die werklike Christene saam met Jesus oor die aarde sal heers, of dit nou in die 1000-jarige ryk is en of dit op die nuwe hemel en nuwe aarde is. Maar daar sal 'n tyd kom wat wat hierdie eerste lewe van ons verby is. En mens, daar's verskeie aspekte van Christendom en dis een van die goeders wat ons altyd in ons agterkop moet hou, is om daai hoop te hou van die ewige lewe, want dit is tog op die einde van die dag die groot hoop van Christendom, is die ewigheid saam met God en aan die regterkant van God. So ek wil jou net aanmoedig met hierdie die derde seënspreking van Jesus. Wees sagmoedig, wees nederig, ootmoedig. Dit beteken nie jy is 'n vloerlap nie, dit beteken nie jy is iemand wat toelaat dat ander mense op jou trap nie, glad nie dit nie. Beteken teenoor God is jy nederig en jy besef jou stand in God, dat jy volledig van hom afhanklik is en van sy genade. Ek hoop dit het vir jou iets beteken. En hopelik sien ons mekaar weer môre oggend. Lief vir julle.